Hoor hierdie storie, ek is kinderlik opgewonde om dit met jou te deel, want polisie in Duitsland, nê, is ontbied nadat inwoners gekla het dat hulle woonsteldeur klokkies herhaaldelik laat in die nag lui. Nou baie het vermoed dat dit kinders was wat tok-tokkie gespeel het. En toe beamptes opdaag, het hulle die oortreder vasgetrek. 'n Slak. Hoe nou so? Kan jy dit glo? Die diertjie het oor die gebou se toegangspaneel gekruip en verskeie deurklokkies met sy slijmspoor laat lui. Die polisie het die slak versigtig verwyder en in die nabygeleë gras vrygelaat. Ag, weet jy, hy het seker nou maar net teen 'n slakkepas beweeg in die volle sin van die woord. Maar ek dink dis vir my oulik. Elsa, jy wag al die hele oggend om daai joke te maak. Well done. Maar ek hou well van daai woord, want dit is hoe ek deesdae op die pad ook beweeg. Nie omdat ek wil nie, nie omdat ek wil nie. 'n Slakkepas, nie meer 'n jaag, wat is dit, 'n spoedvraat nie. Nee, ek is 'n spoedvraat, maar my motor laat dit nie toe nie. O, so, reg so. Slakkepas sê so lekker. Maar ja, ek dink is oulik. Ek sal nie kon kwaad wees as dit 'n dier is wat die oortreder is nie. Jy praat nou van oulike gesiggies en die smeer. Diere dink ek is vir my nog ouliker. Maar my ding is, as dit nou die slak was wie se slijm nou die klokkies laat afgaan het. Hoe sensitief is daai klokkies nie? Baie. Ek dink dit is baie gevorderde tegnologie. Must be first world problem. Verstaan, dis in Duitsland. Dis in Duitsland.